Hallo daar, my naam is Johan en baie welkom by nog 'n episode van Sterrejag. In hierdie video gaan ons 'n foto van 'n sonneblom neem. In die ruimte. Dit is weer lente in Berlyn en dit beteken dit is galaxy season. Die tyd van die jaar wanneer amateursterrekundiges in die noordelike halfrond hulle teleskope afstof en op ander sterrestelsels rig. Dis nie dat hierdie sterrestelsels onsigbaar is vir die res van die jaar nie, maar die meeste neels is tans laag op die horison waar ons is, en 2, die aantal sterrestelsels wat groot genoeg is en hoog genoeg bo die horison vir lank genoeg styg, is nogal volop. So, ons gaan saamspeel en vanaand neem ons self 'n foto van 'n ander sterrestelsel. Die ene se naam is M63, die sogenaamde sonneblom sterrestelsel. Messier 63 of NGC 5055 is 'n spiraal sterrestelsel in die noordelike sterrebeeld die Jagonde. Dit is 29,3 miljoen ligjare van ons af en is ongeveer so wyd soos die Melkweg. Sy sterrekundige klassifikasie is SARSBC, wat aandui dat dit 'n spiraalvorm het, geen sentrale staaf nie, geen duidelike of onduidelike binnesterring nie, maar iets tussen die twee, en dat die spiraalarms redelik nou teenoor die sterrestelsel sit. In die spektrum wat vir ons oë sigbaar is hierdie arms egter nie besonder onderskeibaar van mekaar nie. En daarom verwys mense dikwels na M63 as 'n flocculent of vlokkige sterrestelsel. Infrarooi waarnemings deur die Spitzer teleskoop het egter onthul dat dit bloot vlokkig lyk, weens M63 se enorme stofbane wat sigbare lig blokkeer, en dat daar tog duidelik onderskeibare arms rondom die kern van die sterrestelsel strek. M63 is 12,6 by 7,2 boogminute groot in die naghemel. Nou, wat beteken dit? Dit is bykans 2,5 keer kleiner as 'n volmaan. Vir so 'n tipe teken wil 'n mens maar nog steeds die grootste teleskoop tot jou beskikking inspann om dit af te neem. En in ons geval is dit die Edge HD8 van Celestron, 'n 8-duim teleskoop met 'n fokusafstand van net so oor die 2 meter. Daar is by hierdie teleskoop tipies ook die opsie om 'n verkleiner vas te skroef tussen die optiese element en die kamera. Mens doen dit om vinniger lig in te samel. In die geval van die toerusting wat ons hier het, sal 'n mens dubbel so vinnig lig kan insamel, so 20 ure in plaas van 40 byvoorbeeld. Dit kom egter teen die koste van resolusie. Wanneer 'n mens 'n verkleiner agteraan aanskroef, verloor jy 30% van die oorspronklike resolusie. So net 70% van wat beskikbaar is, die teken lyk kleiner en jy het baie minder detail as wat jy sou gehad het. Vir sterrestelsels soos M63 is resolusie veel belangriker as spoed, so ons sal bly by die oorspronklike teleskoop sonder sy verkleiner, teen F10 foto's neem, baie stadig, en dan eenvoudig net so lank as moontlik hier buite sit, as wat die weervoorspelling ons toelaat. Terloops, lente in Berlyn is vreemd. Die Duitsers het gesê ding, der April macht was ihr will, vertaal na Afrikaans beteken dit April maak wat hy wil. Dit het sover in hierdie maand al gereën, die son het geskyn, die wind het gewaai, dit het ook gesneeu. So ons het lentebloeisels gehad in die bome en sneeu wat daaroor val. Dit is die vreemdste ding ooit. Dis nou 12 uur. Ek moet waarskynlik gaan slaap. Vanaand is aand 9. Dit is die laaste aand van die projek, want daai maand daar is nou al op so 60%. Wat heel wat skeef geloop in die vervaardiging van hierdie video. Ek het probeer om dialoog af te neem vir 2 dae aan 'n ry en dit het nie gewerk nie, want die een dag het een van die bure verskriklik baie geraas. Die tweede dag het ek vergeet om die mikrofoon te laai. Toe 2 aande in 'n ry het dit ook so gebeur dat ek ook nie die mikrofoon gelaai het nie. Die maan was toe 50%, toe die mikrofoon nie gewerk het nie. Het ek die storie vertel van hoe ek in die begin baie gesukkel het met my teleskoop, met my montering, en met die hand gefokus het. En nou is dit eintlik vir baie verveeld, want ek druk net 'n knoppie en dan werk alles van self. En dan kyk ek daarna. En op daai selfde aand het die harddisky vol geraak en ek het 3,5 ure se data verloor. Wat altyd lekker is. So soos die filosoof van Donder sê, mense wat dink hulle is donder smart is nie altyd so donder smart nie. Die kat wil uitkom. Die kat het nie uitgekom nie en aand 9 het relatief probleemvry verloop. Dit het ons genoeg data gegee om hierdie vas te vang.